Vandag kyk ons na iets wat julle elke dag eet, proteïene. Ons gaan leer wat dit is, hoekom dit belangrik is en watter kosse ons in dit kry. Vandag behandel ons proteïene. So wat is proteïene? Proteïene is soos die boublokke wat ons liggame help om te groei en te herstel. Dis gemaak van klein dele genaamd aminosure. Ons kry dit by baie kosse, soos hoender, eiers en selfs in grondbone. Proteïene help jou liggaam op verskeie maniere. Dit bou en herstel spiere, help jou liggaam om hormone en ensieme te maak en hou jou gesond deur jou immuunstelsel te ondersteun. Hier is 'n voorbeeld van kosse wat baie proteïene bevat. Jy kan proteïene kry in vleis en melk, maar ook in plante soos bone en neute. Dis belangrik om verskeidenheid te eet, sodat jy die sekere hoeveelheid proteïene inkry, asook ander voedselsoorte. Party mense dink proteïene is net vir energie, maar dis nie heeltemal waar nie. Proteïene bou jou liggaam ook op, terwyl koolhidrate en vette hoofsaaklik is vir die energie. Kom ons kyk wie van julle kan raai, watter van hierdie kosse dink julle bevat baie proteïene? Steek jou hand op of sê hardop en dan kan ons daaroor gesels om te kyk wie van julle reg is. Opsomming van hierdie les vir proteïene, kom ons kyk en herhaal net gou vinnig. Proteïene is die boublokke van jou liggaam. Jy kry dit in vleis en neute. Dit help jou om sterk en gesond te bly. En nou weet jy hoekom jou ma sê jy moet jou hoender alles opeet. Het iemand van julle enige vrae? Of sê vir my, wat is een van die nuwe dinge wat jy vandag geleer het oor proteïene? Baie dankie dat jy geluister het. En ek hoop hierdie het jou definitief gehelp om jou liggaam beter te verstaan.